Ek was bang, nie bang om te misluk nie, maar bang om vir ewig stuck te bly en om jou stresse weer te beleef. Ek het myself beloof dat ek nie weer hulpeloos wil voel nie. Ek het vir myself gesê ek wil nie weer môre opstaan met dieselfde bekommernisse nie. En dat ek nie weer net met een inkomste wil deurgaan deur die maand nie. En dit was my keerpunt gewees. My keerpunt was gewees om met die digitale bemarking te begin. En ek meen mense, dis 'n stelsel wat al reeds vir jou opgestel was. 'n Back office wat al reeds vir jou opgestel was. En jou website is al reeds opgestel. Al wat jy nodig het is jou foon en Wi-Fi. En mense, indien jy daai op jou hart voel, stuur net vir my 'n message met change en ek deel die inligting saam met jou.